Halleluja. Ja, ek is baie opgewonde. Ek prys die Here vir ons 195ste program. En hier op Revolution Studio gaan ons vandag met jou oor 'n baie amazing onderwerp praat, wat eintlik maar basies vir jou 'n fondasie gaan lê oor profetiese openbaringe wat die Here aan my gegee het, wat werklik te doen het met God se tye en seisoene. En so ek wil net regtig vir iets oopbreek vandag wat bou op die vorige week se openbaring van die teken wat ek vir julle vertel het, waar die Here vir my gewys het dat die engel blaas 'n trompet na die halwe maan toe, en dis ons 7de profetiese teken in hierdie reeks van 7 tekens. En wat die implikasie is daarvan? Daar's 'n ontsettende groot implikasie profeties wat weggesteek is binne in God se tydsberekening van hoe hy gekies het om hierdie teken te openbaar. En so ek noem vandag se program noem ek God se perfekte tydsberekening. En dit word vir my verskriklik interessant as ons begin sien hoe konsekwent God is. Nou ek is 'n chemiese ingenieur gewees en ons is baie konsekwent in hoe ons dinge doen. Ons is proses georiënteerd, proses ingenieurs is baie wetenskaplik georiënteerd in hoe hulle metodes volg en baie presies. En die Here het vir my kom wys hoe amazing presies hy is en hoe presies is sy tydsoorlosie om vir ons tye en seisoene te openbaar, sodat ons kan weet waar is ons min of meer in God se tye en seisoene. So kom ons bid en ons kom vertrou net die Heilige Gees om vandag vir ons hierdie onderwerp oop te breek. Halleluja. Vader, dankie Here. Dankie dat U die God is van hemel en aarde, Here. Dankie dat U vir ons U tye en seisoene gegee het, Here, sodat ons onsself kan sinkroniseer met U tydoorlosie, Here. Here, dankie vir die voorreg om met mense te kan deel, Here, hoe U openbarings gegee het om ons te kom herstel, om ons horlosies te kom regstel, sodat ons werklik kan weet, Here, wat is volgende op U tydskalender. Here, lei my om dit te openbaar, wat ek in hierdie program moet openbaar, Here, sodat ons die tye en seisoene kan oopsluit en kan verstaan in hierdie laaste dae. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Halleluja. Ja, dis nou vir my regtig 'n baie opgewonde program wat ek vandag na gaan kyk. En ons kyk na ons 7de teken en ons kyk na die halwe maan en hoe die Here deur hierdie halwe maan iets amazings vir ons wil oopsluit. So ons het gesien dat in ons eerste teken wat ons gehad het ons hierdie vrou gehad wat gereed is om die trompet te blaas, of 'n engel wat gereed is om die trompet te blaas, en sy blaas die trompet oor, as jy kan onthou, oor die 10 maagde wat se olie in hulle lampe moes gereed wees. En daarna het ons tweede teken gehad, en dit is Elia se strydwa, wat ons wil kom voorberei, profeties vir dit wat die Here wil doen, en dieselfde strydwa verwys ook na die tribulation. Nou die woord in Latyns is tribulum, en 'n tribulum is die tribulation. En dit verwys na is dorslee, en die slee is die Latynse woord vir 'n tribulum. En hy het skerp tande, en die doel van hierdie slee is om die koring van die kaf te skei.
En ek glo die Here is regtig op hierdie stadium in hierdie seisoen besig om die koring van die kaf te skei in die gees. En daarna het ons derde teken gehad, en ons derde teken was 'n wensbeentjie. En dis 'n baie opgewonde teken, want die Here wil werklik sy gees uitstort, en hy wil ons gereed maak, as ons vandag sien, wanneer ons kyk na die tye en seisoene, hoe God se tye en seisoene ook gaan werk, in terme van sy kalender, en hoe dit te doen gaan hê met hierdie tekens, en hoe hulle gaan vervul. En dan sien ons vierde teken, en dit is 'n vingertjie wat sê, kom op hierheen, en die Here roep ons om te kom sit in hemelse plek, om saam met hom te regeer, maar het verwys ook profeties na die wegraping, waar die Here roep, en ons gaan sien hoe dit ook na tyd verwys vandag. En dis wat my so opgewonde is, om hierdie 7 tekens te oop te kan sluit, en hoe hulle eintlik perfek in tyd ook inpas. En dan sien ons, die 5de teken is 'n golf wat inkom, wat breek, en dit is die vers wat sê, wanneer die vyand inkom soos 'n golf, dan sal die Here 'n standaard teen hom oprig. En dis die standaard van sy geregtigheid, wat hy oprig in hierdie laaste dae. En dan was ons 6de teken, was hierdie bullterrier gewees, wat 7 op sy rug het, en die bullterrier wat 7 op sy rug het beteken dat die Here sê, ons kan die koninkryk van God nie binnekom met geweld of krag en geweld nie, maar deur sy gees, en dat ons deur sy gees moet lewe, en sy geregtigheid is die sleutel tot dit wat die Here vir ons het om deur die gees te kan lewe. En dan die 7de teken is die teken wat ons nou doen, en dit is die halwe maan. En dis vir my baie amazing om hierdie tekens met jou te kan deel, sodat ons werklik kan sien. Maar wat vir my so amazing was van hierdie tekens, is dat 2 van hierdie tekens lyk of hulle eintlik by mekaar pas. As ons kyk, hierdie vrou, die engel wat gereed is om 'n trompet te blaas die trompet na die halwe maan toe. As jy net so kyk, is baie klein daarso, is die halwe maan, maar wanneer ek hom invul, dan sit die halwe maan reg voor die trompet, en die Here is besig om vir ons te sê, hy is besig om die trompet te blaas, om ons gereed te maak. So, behalwe dat die Here ons wil gereed maak, wil hy ons ook sinkroniseer met sy tye en sy seisoene. En dis vir my wat regtig amazing is om te kan besef dat al hierdie tekens het ook 'n sinkronisering met God se tye en seisoene. Nou, wat is God se tye en seisoene? Ons het laasweek het ons gesien dat die tye en seisoene werk op 'n sekere manier, en ek gaan nie weer kan teruggaan om dit weer te kan verduidelik nie. Ons het amper 'n uur verduidelik daaraan. En so vandag wil ek bou op laasweek. Ons weet nou hoe lank 'n Joodse jaar is, 360 dae, en ons gaan vandag sien hoe 3,5 jaar is 'n tydperk van 1260 dae, en hoekom hierdie tydperk so verskriklik belangrik is. So, God het vir die Jode en ook vir Israel, en in die boek van Genesis, toe hy die aarde maak, Genesis 1 vers 14, kan ons onthou, sê hy, en ek het die son, maan en sterre in die hemel gesit, sodat hulle kan wees as tekens van God se tye en seisoene. En daai woord in Hebreëus is Moadim, wat na die woord feeste, festivals verwys. En 'n fees, wat is 'n fees? 'n ander woord in Moadim is 'n aangewyste tydperk. So daar's aangewyste tydperk ook vir die Heilige Gees se teenwoordigheid, wat belangrik is in God se tydkalender, en wat gaan uitspeel en het uitgespeel al oor die laaste 2000 en selfs 6000 jaar, en God is so presies in sy tye en sy seisoene, dat ons eintlik kan begin, as ons die tye en seisoene kan sinkroniseer met God se horlosie, glo ek, kan ons eintlik begin om naby te begin besef, maar waar kan ons wees in tyd? En in die programme wat nou gaan volg, gaan ek vir julle 'n bonatuurlike teken, of 'n droom wat die Here aan my gegee het,
wat 'n sleutel geword het, gaan ek vir julle gee, wat hierdie tye en seisoene nou mee gesinkroniseer word. So ek verduidelik nou in hierdie program vir jou hoe die tye en seisoene mekaar steek, sodat jy ook kan sien hoe dit met hierdie 7de teken amper sinkroniseer, en dan gaan ons nou begin kyk hoe die Here 'n sleutel vir my gegee het om hierdie tye en seisoene te kan oopsluit. Halleluja. Nou kom ons kyk eers, die eerste ding wat ons nou gaan kyk, is God se feeste. En ons het laas week gekyk, dat die Here het vir Israel feeste gegee, en hy sê vir Moses, en hy sê ook vir Aaron, sê hy vir hulle, op 'n sekere dag, sê hy, hierdie dag gaan die eerste dag wees, ons sal nou daarna kyk, en daarmee begin hy hulle sinkroniseer. Maar hy sê ook vir Moses, en hy sê vir hom, ek gee vir jou vaste feesttye en bepaalde tye van die Here, wat julle as heilige samekomste moet uitroep, naamlik my feesttye. So, hierdie is tye en feeste wat die Here gegee het aan Israel, wat God se tydhorlosie basies vir ons wil aanwys. En as jy kan imagine, dis amper asof jy jou horlosie vat, en jou horlosie is 'n bietjie uitgestel. En nou wat jy moet doen is, jy moet die horlosie nou instel, en hom sinkroniseer op God se tydhorlosie. Nou, die eerste ding wat ek glo, as jy dit hoor, gaan jy dink, wel, moet ek die feeste hou? En is baie duidelik in Kolossense dat Paulus sê, dat ons nie meer as Nuwe Testament Christene te probeer om die feeste te hou om perfek reg te wees met God nie. Maar, en ek gaan sê maar, en dit is amper moeilik om dit te kan indink, die feeste en die tye soos ons hulle vandag ken, het eintlik verlore gegaan. En ons weet eintlik nie meer presies waar hierdie feeste en tye is nie. En as 'n hele paar aspekte wat in ag geneem moes word om te kan weet presies waar ons is in tyd. En in die boek van Daniël is daar 'n skrif wat gestaan het dat Satan sal probeer om die tye en die seisoene van God te verander. Ek weet nie nou daai vers nie, maar hy sê God sê dat in die laaste dae gaan hy die tye en die seisoene verander. En wat Satan basies gedoen het, en hierdie gaan miskien vir jou skokkend wees en jy kan jou eie navorsing gaan doen. Ons sê dat ons in die Joodse jaar 5700 en ek dink iets soos 85 is. En baie ouens sê, wow, ons is nou in hierdie jaar, en hulle het profetiese openbarings rondom hierdie Hebreëse jaar se jaargetal. Maar die waarheid is, ons is eintlik nie in die jaar 5785 nie. En jy gaan sê, hoe kan dit wees? Daar was 'n man met die naam van Hillel, en Hillel het die kalender verander in die Joodse tyd. En daar was redes daarvoor gewees hoekom hy dit gedoen het, en in hierdie proses het hy 240 jaar weggegooi uit die Joodse kalender uit die Joodse tydperk uit, en dit het net weggeraak. Ons kan miskien 'n hele program daaroor gaan doen, maar wat interessant is, as jy nou jou 240 jaar bytel by jou 5785, dan gaan jy sien waar ons eintlik is. Ons is eintlik in die jaar 6024, 6025, presies waar ons Gregorian calendar vir ons sê, waar ons eintlik is. Daar's 'n ander klein glitch wat ons moet kyk na, en ons gaan meer en meer daarna kyk, en dit is die skrikkelmaande van die Jode, wat ons laas keer na verwys het, waar die Jode 5 dae op 'n jaar nie intel, en hulle jaar is 365, ons is 365, hulle is 360 dae in 'n jaar, so hulle verloor 5 dae op 'n jaar, en op die ouene moet hulle oor 'n 6 jaar tydperk iewerster moet hulle 'n maand bytel, en dis 'n skrikkelmaand. Dit word in Hebreëus genoem 'n Eidar Bet. Dan gaan daar 'n ekstra maand in die jaar bykom, en so basies gaan daai jaar nie 12 maande hê nie, maar 13 maande. En dit is ook 'n Bybelse getal wat ek vir jou gaan wys, hoe daar 'n verskil is tussen die 1260 dae en die 1290 dae, wat in Daniël 12 voorkom. So,
is amazing eintlik om hierdie dinge te kan verstaan, en ek wil net vir jou 'n fondasie begin lê om jou te kan help om hierdie dinge te verstaan. En natuurlik is God se sewes van absolute belang. As ons die sewes begin verstaan, dan begin ons eers te sien hoe hierdie siklusse werk. So ek wil vandag wil ek deur 'n proses met jou hardloop waar ek die feeste 'n bietjie gaan opbreek en vir jou wys hoe hierdie feeste funksioneer sodat ons kan sien hoe God se tye en seisoene werk. Nou wat ook belangrik is God het ook vir die Jode die Sabbatte gegee. En so 'n Sabbat, daar's verskillende Sabbatte, daar was nie net een Sabbat gewees nie. 'n Sabbat is 'n 7 dag tydperk, en dan op die 7de dag was die dag van rus, en dit was 'n Sabbat vir die week, 'n weeklikse Sabbat gewees. Maar dan was daar feesdae wat op sekere tye geval het, en hierdie feesdae was ook as Sabbatte uitgeroep gewees. Wat beteken, hulle moes ook gehou word as Sabbatte. En in die boek van Kolossense 2 sê Paulus dat ons nie meer hoef hierdie Sabbatte te hou nie, want hierdie was almal skadubeelde en prente wat gewys het na Christus en die vervulling van Christus se bediening. Maar persoonlik gaan ek vir jou wys dat hierdie Sabbatte is nog nie klaar vervul nie. Jesus Christus het dag en datum, het hy 4 van hierdie Sabbatte in die feeste reeds vervul, en dat daar nog 3 Sabbatte is wat hy nog gaan vervul in sy profetiese kalender. Enigste probleem is, ons kan 'n Sabbat gaan hou, maar ons weet nie presies waar hierdie Sabbatte is nie. En ek glo, deel van my roeping, en hoekom die Here dinge aan my openbaar het, was om hierdie presiese Sabbatte weer te herstel, en hy doen baie dieselfde ding met my as wat hy gedoen het met Moses en met Aaron. So, daar was 'n tydperk gewees, as julle laasweek kan onthou, waar die Here met Moses en Aaron gepraat het, en hy het vir hulle gesê dat hulle moet hierdie dae moet hulle tel. Moet jy net gou kyk, hierso is hy, ja. Dis Exodus, en in Exodus 12 vers 1 en 2 sê hy vir ons, vir Moses sê die Here en Aaron, hy sê, hierdie maand sal vir julle die begin van die maande wees, die eerste maand van die jaar vir julle. So, God het gewag dat daar 'n sekere tyd sou wees, waarin hy gesê het, nou gaan julle van hierdie maand af gaan julle begin tel, en hierdie maand sal julle eerste dag van julle jaar wees, en nou sal julle hiervan af begin tel. En ons gaan nou in hierdie program gaan ons begin kyk na daai eerste dag van die Joodse jaar. Ons noem dit die tradisionele Joodse jaar. Hulle het ook 'n siviele Joodse jaar, en die siviele Joodse jaar begin op hulle fees van trompette, wat hulle ons ken vandag as Rosh Hashanah. Maar God sê vir Moses hulle nie om op Rosh Hashanah hulle eerste dag van hulle maand te maak nie, maar eintlik baie meer nader aan die tydperk van Maart, April, iewers volgens ons kalender, waar dit val om hulle eerste dag van hulle jaar te kan wees. Nou goed, so met daai fondasie gelê, wil ons nou begin kyk na die feeste, en dit is wat so amazing is van hierdie feeste wat God vir ons gegee het. En die eerste fees wat ons kry, is die Pasgafees. En ek gaan vir jou 'n bietjie vinnig hierso deur Levitikus gaan. Is nogal baie om deur te lees, veral in Levitikus 23, 'n hele hoofstuk kan jy deurgaan. En hy sê hierso, vir die Pasga, dit is die feestydde van vaste tye van die Here. 'n Heilige samekomste moet julle uitroep op die vasgestelde tye. So daai, wat hy sê, heilige samekomste, dit is Sabbatdae, wat uitgeroep moet word op hierdie vasgestelde tye. En op die 14de dag van die eerste maand, teen skemer, is die Pasga van die Here. So, as jy sal onthou, wat ons gesê het was, dat die Joodse kalender begin op die tyd wanneer die sekelmaan verskyn. En dit is wanneer dit aand is, en wanneer dit weer aand is, so van
sonsondergang tot sonsondergang is dit 1 dag. En dis hoekom dit sê hierso in die vertaling, dat teen skemer sal die Pasga van die Here begin. Op die 14de dag van die eerste maand. Ek gaan nou vir julle 'n hele uiteengesette basiese verduideliking gee wat alles aan mekaar gaan sit en dan gaan jy dit baie duidelik kan sien. So hy sê hierso op die 14de dag van die eerste maand sal dit Pasga wees en op die 14de dag van dieselfde maand is ook die fees van die ongesuurde brode aan die Here. En 7 dae lank moet julle hierdie ongesuurde brode eet en op die eerste dag moet julle 'n heilige sameroeping hê en jy mag op hierdie dag geen werk of arbeid doen nie. Maar jy moet 7 dae lank aan die Here 'n vuuroffer bring en op die 7de dag is 'n heilige samekoms en jy mag op die dag geen werk of arbeid doen nie. So ons sien nou, hier's nog 'n fees wat ingesluit is hier, so ons het die fees van Pasga wat ons as die Pesach noem in Hebreëus en dit is 14 dae presies van die eerste dag van die tradisionele Joodse jaar af. Dan sê hy, op daai dag begin ook die fees van ongesuurde brode. En ongesuurde brode, sê hy, is 'n fees wat 7 dae lank sal hou, en vir 7 dae lank mag jy geen ongesuurde elemente in die huis hê, daar mag geen gesuurde suurdeeg elemente in die huis wees nie, en ons alle suurdeeg moet uit die huis uit verwyder word. En hy sê, as jy dit nie doen nie, dan sal jy afgesny word van God se mense af. So hierdie skadubeeld was vir God so belangrik, dat hy is vir ons 'n skadubeeld nou gee, van vir 7 dae lank moet jy rein en suiwer bly. En dan sê hy, op die 7de dag sal dit ook 'n heilige dag wees, 'n Sabbat wat uitgeroep word. Halleluja. En dan die volgende word, na die fees van ongesuurde brode, is daar 'n volgende fees, en dit word genoem die fees van die eerstelinge. Nou dis 'n baie interessante fees, en die Here sê vir Moses, sê vir die Israeliete, as julle in die land wat ek aan julle gee inkom, en die oes daarvan insamel, moet julle die gerf van die eerstelinge van julle oes na die priester bring. En hy moet vir die gerf voor die aangesig van die Here oplig en waai of beweeg, sodat jy welgelukvallig kan wees, en die volgende dag na die Sabbat moet die priester dit beweeg voor die aangesig van die Here. En op die dag, as jy die gerf beweeg, moet jy 'n jaar oud lam sonder gebrek as 'n brandoffer aan die Here bring, en 'n graanoffer daarvan moet daar 2/10 van 'n effa fyn meel met die olie gemeng wees, en 'n vuuroffer aan die Here as 'n lieflike, aanneemlike en bevredigende geur. En die drankoffer kan daarvan moet van wyn wees 'n kwart hin. En as jy en jy mag geen brood en gebraaide graan of enigiets daarvan eet nie, en op hierdie selfde dag, wanneer die offer van die Here gebring word, is dit 'n ewige insetting vir die Here, vir julle geslagte in al julle huise. So, hierdie derde fees is 'n amazing fees, dit word genoem die fees van eerstelinge, en dis waar mense dit wat hulle eerste vrugte was, vat, en hulle offer van hulle eerste vrugte voor die Here, deur dit op te lig voor die Here, en dit voor hom te waai, voor hom te beweeg, sê hierdie vertaling, maar dis eintlik om dit voor hom te waai. Ons noem dit 'n wave offering, dis 'n waai offer, wat mens voor die Here moet bring. Maar die dag waarop hierdie fees val, is 'n baie interessante dag, en as ons in die Nuwe Testament gaan kyk, gaan ons baie mooi sien hoe dit sê dat Jesus Christus was die eerste vrugte gewees. Halleluja. En wat amazing is Jesus is op 'n sekere dag uit die dood uit opgewek. 3,5 dae later op die fees van eerste vrugte. Halleluja. So konsekwent is God, dat Jesus Christus sterf op die fees van Pasga, en Jesus Christus staan op 3,5 dae later op die fees van eerstelinge. En dan sê dit in Korintiërs 15, dat hy die eersteling wat opgestaan het opgestaan, en daarna, hulle wat uit hulle grafte uit opgestaan het, en daarna sal ons ook opstaan in Christus.
Halleluja. En daarvoor is daar ook 'n spesifieke dag en 'n fees waar ons sal opstaan saam met Christus, ook as eerstelinge. En so dit is die derde fees wat ons sien wat gaan plaasvind. En hierdie fees vind, dit sê dit nie hier presies nie, maar dit sê op die volgende dag na die fees. Op die volgende dag na die Sabbat. En dis 'n baie, daar's baie kontroversie hier rondom. En ek het 'n baie navorsing daaroor gaan doen. En ek kan nie in alle detail ingaan om dit vir jou te bewys nie, maar daar was 'n Sabbat gewees wat hier geval het, en dit was 'n weeksabbat. En as hierdie weeksabbat geval het, dan sou hy op 'n sekere plek nou geval het. En so die weeksabbatte het ook nog gehardloop, terwyl die feeste nou ook plaasgevind het van die eerste dag van die maand en van die jaar af. En so, daarom is daar 'n Sabbat wat geval op 'n sekere dag, en dan sê hy, op die volgende dag na die Sabbat moet die priester dit wyf. So God het geweet in sy wysheid wanneer hierdie dag sou wees. En die navorsing wat ek gaan doen het, is so amazing, dat het eintlik bewys dat dit 'n weeksabbat is, en na daai weeksabbat sal ons nou 3 dae verder getel het, en dan sal ons op 'n volgende Sabbat kom. So dis nie 'n feessabbat nie, dis 'n weeksabbat, en hy skryf van daai weeksabbat af 1 dag daarna, en daai dag sal dan 'n eerstelinge fees wees. En dis baie interessant, want as jy kyk na Jesus opgestaan uit die dood uit, Jesus het nie opgestaan op 'n Sabbat nie, maar op die eerste dag van die week. En hy het opgestaan net voor sonsopkoms 3,5 dae later. So wat dit beteken, ons sal bietjie meer in detail daarna kyk in die toekoms, gaan ons sien dat Jesus net na Sabbat opgestaan het, net die volgende dag. Halleluja, die eerste dag van die week. En so, dit wys vir jou dat hierdie fees kan nie op 'n ander dag plaasgevind het, behalwe op die eerste dag van die week, en natuurlik die derde dag na die Pasga nie. Die volgende fees wat ons hierna kry, is Amazing Fees, en dit word genoem die fees van weke. En in Hebreëus word hierdie fees van weke word uitgespreek as die fees van Shavuot. Nou, Shavuot, net om dit te sê, is 'n amazing fees, want dit is die fees van Pinkster. Ons ken hom as die fees van Pinkster, dit is die dag waarop die Heilige Gees uitgestort was, en God het presies geweet watter dag die dag van Pinkster was. En ons gaan nou 'n bietjie kyk na die Bybelse verwysings, en hoe God hierdie fees van Pinkster vervul het, presies op die fees van weke. Nou, hoekom hy die fees van weke genoem word, as ons nou gaan gou lees, dan sê het, en jy moet tel van die dag na die Sabbat, en nou dis die dag van die Sabbat, van die Pasga, van die dag dat jy die beweegoffergerf gebring het, 7 Sabbatte, 7 volle weke sal hulle wees. Tel 50 dae tot die dag na die 7de Sabbat. Dan moet jy 'n graanoffer en 'n nuwe graan aan die Here bring, en jy moet uit jou woning 2 brode bring om te beweeg, gemaak van 2/10 van 'n efa fynmeel, en jy moet met suurdeeg gebak word as 'n eersteling vir die Here. Sien jy, daar's nog 'n eersteling, halleluja. En saam met die brood moet jy 7 jaar oue lammers en sonder gebrek, en 1 jong bul en 2 ramme offer. En hulle moet 'n brandoffer aan die Here wees, en met hulle graanoffer en hulle drankoffers 'n vuuroffer van 'n lieflike en versadigende geur aan die Here. En dan moet jy 1 bokram as sondeoffer en 2 jaar oud lammers as drankoffers gee. Die priester moet die 2 lammers beweeg saam met die brood van die eerstelinge as beweegoffer voor die aangesig van die Here, en hulle moet vir die priester heilig wees aan die Here. En jy moet op dieselfde dag 'n uitroep doen en 'n heilige vergadering byeenroep. En jy mag op daardie dag geen dienswerk doen nie. Dit moet 'n ewige insetting wees in al julle wonings in julle geslagte. En as jy die oes van die land afhaal, moet jy nie die hoeke van die land heeltemal afoes nie, en jy mag nie die afoes van jou oes insamel nie,
Jy moet dit vir die armes en die vreemdelinge laat. Ek is die Here, jou God. Nou, wat so amazing is van hierdie vers en hierdie openbaring van die fees van weke is ook in Engels die Feast of Weeks, is omdat ons weke tel. Ons tel nou 7 sabbatte van na die sabbat, van die eerstelinge sê hulle, en dan tel ons daarvan af tot en met die 7de een en die dag daarna, wat nou 7 maal 7 is, plus 1 is 50 dae. Dan het ons die fees van Pinkster. Dit is waar die woord Pentekost vandaan kom. Penta, wat 5 is, vir 50, en dis die fees van Pinkster. Amazing openbaring, want die woord Shavuot is 7's, en ons gaan later sien, as ons die eindtye begin openbaar, hoe hierdie 7's ook te doen het met Daniël se profeseë. En die sabbatte wat ons al reeds oor gepraat het op Patmos Studio, ook oopsluit, en hoe dit absoluut met die eindtye en God se tydsberekening te doen het. En dan sê iets amazing, hy sê, dan is daai 'n heilige dag vir jou, en op daai dag moet jy ook geen werk doen nie, dis ook 'n Sabbatdag. So, dis die fees van Pinkster, dis die dag waarop die Heilige Gees uitgestort was. En ek moet sê, terwyl ek het so gelees het nou, het ek skielik openbaring gekry dat ek nie nou kan deel nie, oor hierdie offers. En al hierdie offers is alles 'n skadubeelde gewees, wat uitroep, en basies 'n vervulling was, van wat die Here gedoen het, en nog gaan doen. En ons gaan sien, dat die Here weer 'n keer hierdie fees van Pinkster, ons het laasweek dit gesê, waar dit sê, dat die Heilige Gees sal uitgestort word, en God sal sy Gees op alle vlees uitstort, in die laaste dae, en ons seuns en dogters sal drome en visioene sien, en dit sal alles gebeur voor die groot en die deurligtige dag van die Here kom. En ons gaan kyk na die profetiese pieke, want ons kyk na die eindtye, en dan gaan ons sien, dat daar weer 'n keer 'n piek, wat gaan plaasvind, waar ons weer 'n keer op die dag van Pinkster gaan begin tel, waar die Gees van die Here weer 'n keer uitgestort gaan word. Halleluja. En dit synkroniseer weer, as jy kan onthou, op Patmos Studio, het ek gepraat oor die duif, en Noag se 2 sewes. Ons het gepraat van die 14 jaar van genade. Dit alles skakel nou in, met hierdie tye en seisoene van God. Halleluja. So, die volgende fees, wat na hierdie fees inkom, is 'n amazing fees, en dit is wat ons noem die fees van trompette. Nou, net so tussen hakies, ons het nou gekyk na 4 feeste, die fees van Pasga, die fees van ongesuurde brode, die fees van eerstelinge, en die fees van Pinkster. En hierdie 4 feeste het basies reeds profeties vervul. Jesus Christus het hulle dag en datum reeds vervul. En nou is daar nog 3 feeste, basies is daar nog 3 feeste nou oor, want daar is 7 feeste wat vervul moet word. En die volgende fees wat nou moet vervul, is die fees van trompette. En ek gaan vir julle amazing getuie gee in die toekoms oor hierdie amazing fees van trompette, en hoe die Here vir my op 'n baie profetiese manier kom openbaar het, dat die fees van trompette is die volgende fees wat moet vervul. En dit sê so in Levitikus 23, en die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, op die eerste dag van die 7de maand, dis nou weer byna Oktober, moet julle 'n dag van plegtige rus hou, 'n gedenkdag, wat deur die blaas van die trompette aangekondig word. 'n heilige byeenkoms, en jy mag geen dienswerk daaraan doen nie, jy moet 'n vuuroffer aan die Here bring. Nou, dit is amazing wat hierdie fees beteken, en ons gaan in baie detail ingaan oor hierdie fees, en hoe hierdie fees weer inskakel met die wegraping. Halleluja. En so hy sê, op die eerste dag van die 7de maand moet jy hierdie fees hou. Nou, dis 'n baie interessante dag. Daai dag word genoem Rosh Hashanah, en dit is in die Hebreëse kalender Tishri 1. En so, dit val op 'n nuwe maand, want dit is die eerste dag van die 7de maand. En ek gaan nou als vir jou begin aan mekaar sit, as ek vir julle hierdie hele
uiteensetting wys, dan gaan jy kan sien hoe alles actually gaan uitspeel, en ek glo gaan perfek uitspeel in God se tydkalender. En ons moet begin om ons horlosies regtig te sinkroniseer, sodat ons presies met God se tydkalender kan gesinkroniseer wees. En so hierdie is 'n amazing fees, want op hierdie fees word trompette geblaas. Dit is 'n fees wat aankondiging van praat, en dis 'n fees wat belangrik is, wat trompette geblaas moet word. En onthou dit, want het is belangrik om te besef, hoekom 'n trompet geblaas gaan word. Die Bybel sê, Jesus kom met die blaas van 'n trompet, en die roep van 'n aartsengel, halleluja. En so, daai dag is die fees van trompette, dis die wegraping wat gaan plaasvind. En as ons gaan kyk na hierdie amazing datum, behalwe dat dit 'n skadubeeld is van die wegraping, glo ek persoonlik, dat 4 van die feeste het perfek vervul. So die volgende 3 feeste gaan ook perfek dag en datum vervul. Maar niemand weet presies waar hierdie feeste val nie, net God alleen weet, en hy wil ons terugsinkroniseer in sy tye en seisoene in, sodat ons op die regte dae hierdie feeste kan gereed wees voor. En ek glo die Here het vir my 'n paar wondertekens gedoen, 'n paar amazing dinge gedoen, wat ek glo help en om hierdie feeste te kan weer terug vir ons sinkroniseer na ons tyd toe, oor waar hulle werklik val. So, hoe sê die Engelsman, keep the space open. Ons gaan sien, ons gaan kyk hoe dit gaan uitwerk. Die volgende fees wat na die fees van trompette is, word genoem die versoeningsfees, of die versoendag. Halleluja. En dis 'n amazing fees, hy tel nou weer perfek van die fees van trompette af. Net om dit te sê, wanneer ons gekyk het na die eerste 4 feeste, hulle was almal bepaal gewees op die eerste dag van die eerste dag van die jaar. Nou val hierdie feeste, dis hoekom die Jode sê, hierdie is die eerste dag van hulle jaar, hierdie feeste val op Rosh Hashanah, en hulle val op die eerste dag van die 7de maand, volgens God se werklike tradisionele kalender, Bybels, volgens die Torah. En dit sê hierso, en die Here het vir Moses gesê, en die 10de dag van hierdie 7de maand is die versoendag. En dit moet 'n heilige byeenkoms wees, en julle moet julle verontmoedig deur te vas in berou en nederigheid en 'n vuuroffer aan die Here te bring. En jy mag geen werk op hierdie dag doen nie, want dit is die versoendag. Om vir jou versoening te doen voor die aangesig van die Here jou God, want elkeen wat nie op hierdie dag verdruk is, deur vas en berou en nederigheid nie, moet uitgeroei word onder sy volk, sodat hy nie ingesluit mag word in die versoening wat vir hulle gedoen is nie. So hierdie is 'n amazing fees wat te doen het met versoening. En dit het te doen gehad met hoe die Here, as daar enige uitstaande skulde was, en as enige van die Jode op 'n manier, die Israeliete, skuld gehad het, dan het hulle vrywillige slawe geword, of hulle het slawe geword van hulle meesters om hulle skuld af te werk. En so het baie Jode eintlik slawe geword, die arm Jode het slawe geword, en die Here het gesê, op die versoendag moet hulle vrygemaak word. En dis 'n baie amazing dag hierdie, waarop hulle vrygemaak moes word. En ons gaan eintlik sien hoe die versoendag absoluut ook sinkroniseer met die jubilee. En so die jubilees tel nie op die feesdae van trompette nie, maar op die feesdag van versoening. En so God tel sy jubilees op die mees amazingste manier, van jubilee tot jubilee, wat ons ken in Jesaja 61, hy sê, the year of the Lord's favor, die jaar van God se goedheid. En dit word die jaar van jubilee genoem. En hierdie dag val op die 10de dag van die 7de maand. So hy synkroniseer 10 dae van die eerste dag van die 7de maand af, om hierdie fees te kry. Halleluja. Dan is daar 'n volgende fees, wat na hierdie fees kom, na die versoenfees, en hierdie fees word genoem die Hittefees. En dis amazing, want dit is die fees waarop Jesus met Petrus en met Jakobus en Johannes op die berg van verheerliking was.
En is op daai fees waar God basies aan Jesus verskyn het en die Here het begin gloei van die heerlikheid van God en Moses en Elia het verskyn en Petrus het gesê, Here, ons gaan 3 hutte hier bou. En baie mense het nooit verstaan, hoekom het Petrus gesê, hy sal 3 hutte hier bou nie. Hy het basies gesê, hy sal op hierdie huttefees, waarop hulle hutte moet bou, sal hy vir Jesus, vir Moses en vir Elia hutte bou. Halleluja. Dis eintlik wat Petrus bedoel het, toe hy sê, dat hy sal hutte bou. So, hierdie huttefees val ook op 'n spesifieke dag, en die Here het vir Moses gesê, sê vir die Israeliete, die 15de dag van hierdie 7de maand, en vir 7 dae is huttefees vir die Here. En op die eerste dag moet 'n heilige samekoms wees, en jy mag op die dag geen dienswerk doen nie, en die 7 dae lank moet jy aan die Here 'n vuuroffer bring, en op die 8ste dag moet daar 'n heilige samekoms wees, en jy moet 'n vuuroffer aan die Here bring. Dit is 'n plegtige samekoms, by mekaar koms, en jy mag op die dag geen moeite doen nie. So, net interessant, hierdie woord, dis 'n plegtige dag, is nog 'n belangrike aspek wat ook ingesluit moet word. As jy onthou, laasweek het ons gepraat van die tetrads, ons gepraat van die 4 bloedmane wat in 2 jare geval het, en dit geval op die feeste van Israel. So ons verwys nou vir jou na die feeste toe, sodat jy kan sien hoe hierdie tetrads met die feeste gesinkroniseer is, en hoe God die teken wat aan my verskyn het, wat 7 dae voor die eerste van die 4 bloedmane in die tetrad van 2014 my verskyn het die Here spesifiek en presies op hierdie datum begin om sekere openbarings te bring, want hy wil met ons praat oor tekens en seisoene, sy tye en seisoene. En so daar was 3 feeste gewees, wat Israel as vasgestelde tye beskou was. En dit beteken, hulle moes 3 maal 'n jaar, moes hulle na Jerusalem toe gaan vir hierdie feeste. En die 3 feeste was Pasga gewees. Ons onthou, dit is die fees waarop alle Jode in Jerusalem by mekaar gekom het. Die ander fees was die fees van Pinkster gewees. En die 3de fees was die hittefees gewees. So hierdie 3 feeste was vasgestelde feeste, en die Jode moes Jerusalem toe kom om hulle te kom hou. So dit is amazing hoe die Here dit vasgestel het, want hy wil hierdie 3 feeste amper as merkers gesien het. En is baie interessant dat die bloedmane het altyd geval op die fees van Pasga en op die laaste ene van die 3 merkers, en dit was op die fees van die hittefees. En die ander naam vir die hittefees is ook die fees van Tabernakels. Ons ken hom as die fees van Tabernakels, en dis die fees wat die 1000 jaar van vrede vir ons gaan aandui. Halleluja, dis wanneer die 7 dae van God klaar is, die 6 dae van God klaar is, en die 7de dag waarop hy rus, 1000 jaar gaan intree. En daai woord tabernakels is wanneer God met ons is. God kom tabernakel met ons. Halleluja. En so ons sal in detail kyk na hierdie betekenis van hierdie feeste, en hoe hulle profeties gaan uitspeel in die laaste dae. En ek's baie opgewonde om hierdie te begin oopbreek vir jou, en dit gaan 'n amazing journey wees, wat ons gaan loop om te kan verstaan hoe alles gaan in mekaar steek. Halleluja. So, en hy sê hierso, en dit is die feesttye of vasgestelde tye van die Here, wat julle moet uitroep as heilige saamkomste, om aan die Here 'n vuuroffer te bring, en 'n brandoffer, en 'n graanoffer, en 'n slagoffer, en drankoffer. Elkeen op sy eie dag. Dit is bykomend tot die sabbate van die Here, en behalwe jou gawes en al jou gelofteoffers en al jou vrywillige gawes wat jy aan die Here gee. Halleluja. So, ja, prys die Here, dis nou die feeste, en so nou wil ek begin kyk of waar trek ons nou? So ons het nou gesien dat ons 15 dae na die 7de dag moet hierdie fees gehou word, en daar's nou nog een fees wat eintlik binne in hierdie feeste weggesteek is, wat ek nou nie wat nie eintlik so duidelik altyd uitkom nie, en dit word genoem die wedding feast, die fees van troue.
waar hulle moet trou, en ons sal sien dat die fees sê, ook op die 15de dag van die 7de maand, naby Oktober, wanneer julle die vrugte van die land ingesamel het, moet julle die fees van die Here 7 dae lank vier, die eerste dag en die 8ste dag, elke dag 'n Sabbatdag. En op die eerste dag moet jy die vrugte van 'n lieflike boom neem en daarvan hitte maak, en palmtakke en takke van digte blaarbome en wilgers van die spruit, en jy moet 7 dae lank vrolik wees voor die aangesig van die Here, jou God. En julle moet die 7 dae in die jaar as 'n fees van die Here hou, 'n ewige insetting in julle geslagte. In die 7de maand moet jy dit bewaar, en julle moet 7 dae lank in hutte of skuilings bou. Skuilings woon en bou. Halleluja, bou en woon. Halleluja. So, die Here sê duidelik dat daar moet, na die begin van hierdie hittefees, is daar 7 dae lank wat hulle in hitte moet bly, en dis 'n amazing openbaring wat met die huwelik te doen het. En ons sal in detail daarna kyk wanneer ek begin met feeste oop te breek, en hoe dit skadubeelde was en is van die vervulling van hoe ons as die bruid van Christus, en selfs die Jode as God se bruid, ook gaan terugkeer na hom toe. En so op hierdie 8ste dag, wat 7 dae daarna is, wat ons nou basies 15 plus nog 7, het ons amper 21 dae, op daai dag word dit genoem die wedding feast. Daai 7 dae lank is 'n wedding feast, wat 7 dae lank is. Halleluja. Maar wat interessant is, hy tel eintlik al van die fees van Pinkster af, tot en met die wedding feast. En dan het ons eintlik hierdie 21 dae tydperk, wat amazing 3 sewes is, wat in hierdie tydperk inpas. En ons gaan nou begin sien hoe alles inpas in hierdie amazing tydperk van sewes in. Halleluja. So, nou kom ek wys vir julle 'n uiteensetting van alles, en ek dink dit gaan jou regtig baie help om in een oogopslag te kan sien hoe alles nou in mekaar steek. En dan hoop ek om in die volgende paar programme vir jou te begin om die profetiese belangrikheid van al hierdie feeste te begin oopbreek. So, wat ons hier het is, ons het 'n tydlyn, en op hierdie tydlyn is daar 'n tydperk. En die eerste tydperk wat ons het, is 'n baie belangrike tydperk. Dit is die eerste dag van die eerste maand. So dis waar die kalender van die Jode begin tel, op die eerste dag van die eerste maand, en dit is gewoonlik op 'n nuwe maan. Dit moet 'n nuwe maan wees, wanneer die sekelmaan net sy kop uitsteek wanneer die son ondergaan. En daarvan begin ons nou 14 dae te tel, en as ons 14 dae getel het, kry ons op die 14de dag, kry ons 'n volmaan, en hierdie volmaan is nou wanneer die nuwe maan tot by volmaan gegaan het, kry ons die Paschafees. Dan tel ons daarvan af, tel ons bietjie verder, en daar's 'n klein 3 dag tydperk daar ingesit, wat jy amper nie kan sien nie, en dit is dan die fees van eerstelinge, wat 3,5 dae later val, en dit is die fees van eerstelinge, waar die eerste vrugte ingebring word. Dan het ons 7 dae daarvan af, is bietjie klein, het ons die volgende fees, wat basies hardloop van daai fees af vir 7 dae, en dit is die fees van ongesuurde brode. Halleluja. Ek weet seker maak, ek dink ek het hom bietjie die mekaar daar. Ongesuurde brode tel 7 dae van die fees van Pascha af vir 7 dae. Dis reg. Ja, soos ongesuurde brode, dis reg. En dan het ons 'n tydperk wat ons tel van die eerstelinge fees af, van Pascha af, die dag na die Sabbat, dan tel ons 7 sewes, en op die 7de sewe, die een dag daarna, die 50ste dag, gaan ons die volgende fees hê, basies op die 64de dag van die jaar, en daar het ons die fees van Pinkster. Dis 'n baie belangrike tydperk wat ons nou hier sien, en dit word, hierdie gedeelte, gaan ons nou sien, word die eerste gedeelte in die Joodse kalender genoem. Dan is daar 'n sekere tydperk wat verbygaan,
En hierdie tydperk wat verbygaan tel ons basies 7 maande. So ons gaan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maande tel. Dan kom ons by die 7de maand se begin uit en ek tel net 1 hier verby om die 8ste maand by te tel. En binne hierdie kry ons 'n volgende tydperk. En in hierdie tydperk het ons 'n baie profetiese eindtydperk. So daai eerste 4 feeste het Jesus Christus reeds vervul in sy eerste koms. En die volgende 3 feeste wat nog oor is, moet nog vervul. En is amazing om dit te sien op die kalender, want ons kan sien dat daar 'n tydperk verbygaan en dan van 'n sekere dag af. En dit word genoem die eerste dag van die 7de maand, het ons op die nuwe maand, weer eens op 'n nuwe maand, het ons die fees van die blaas van trompette. Halleluja. En dan tel ons 15 dae daarvan af. En wanneer ons 15 dae daarvan af getel het, het ons op die 10de dag, het ons die fees van versoening. Ons eers die fees van versoening, en daai fees van versoening, op die versoenfees, 15 dae later, ja, dis reg, het ons die volgende fees, die een dag daarna, die hittefees, en dis die bou van die hitte met die fees van tabernakels. Halleluja. En dan het ons die volgende paar sewes wat nou net uitspeel daar. En dit is basies hoe die kalender mekaar steek. Die eerste gedeelte word genoem in die Joodse kalender die lentefeeste. Ons gaan sien in die Bybel, wanneer ons dit begin kyk na, gaan ons sien dat hierdie lentefeeste word die vroeë oes genoem. Dit was die vroeë oes. En dan het ons die herfsfeeste, en dit word die laat oes genoem. Volgens Esegiel, volgens Joel, en selfs in die psalms, praat ons van die vroeë oeste en die laat oeste. En so kan jy sien hoe duidelik is dit in God se kalender, dat daar 'n eerste oes was, waar die Here gekom het om sy eerste oes te bring, en nou sal hy 'n laat oes hê, en hierdie laat oes bestaan uit 3 feeste uit, waaruit hy weer beide sy bruid en die Jode gaan insamel in die laaste dae, voordat hy gaan terugkom op die fees van tabernakels, wat basies dan nou 14 dae tel van daar af. Maar ons gaan nou sien hoe hierdie uit gaan speel. Baie interessante openbaring, wat ek ook vir julle wil insluit, net so vinnig, wat jy gaan 'n bietjie laat besef, en ek dink ons gaan vandag ons program hier eindig. Sê dit, as jy tel van Pinkster af, vir 1 jaar lang, so daai wat ons nou net daar getel het, hardloop ons 1 jaar lang tot weer by Pinkster. En in die Joodse kalender is dit 360 dae. En as ons nog 'n jaar hardloop, dan is ons nou 2 jaar, plus nog 360, plus nog 360 dae, nou het ons 3 jaar gehardloop, en ons gaan nog 'n paar maande gaan van Pinkster af, tel ons 'n paar maande tot by die fees, die nuwe maanfees. En dit is iets wat die Here aan my openbaar het, wat ons gaan bewys en gaan kyk, hoe belangrik is dit, van Pinkster af tot by die volgende fees van trompette, is daar 3,5 jaar van 1260 dae oor. Halleluja. Jog, en as jy net so bietjie jou Bybel ken, gaan jy begin sien, hoe profeties belangrik hierdie eintlik is. En om af te sluit vandag, wil ek net vir jou sê, dat hierdie 7 feeste is eintlik 'n amazing skadubeeld van die Ou Testament, het die Here vir die Israeliete in die heilige plek 'n lampstander gegee, wat hulle moes maak, en hierdie lampstander was genoem gewees die menorah. En die menorah is die lampstander wat 7 kandelare het. En ons gaan in soveel detail kyk na hierdie lampstander met sy 7 kandelare. Wat amazing is, elke een van hierdie kandelare stel eintlik perfek 'n fees voor. En Jesus het 'n opmerking gemaak in Johannes, en hy het die volgende gesê, in die boek van Johannes, sê Jesus die volgende. En Jesus het weer vir hulle
met hulle gespreek en gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal sekerlik nie in die duisternis wandel nie, en hy sal die lig van die lewe hê. So, hier praat Jesus van die feit dat hy is die lig vir die wêreld. Hy is die lig vir die wêreld. Halleluja. En besef jy wat hierdie lig vir die wêreld is? Ander vertaling sê hy is die lamp. Hy is die lamp vir die wêreld. Hierdie lamp is hierdie kandelaar met 7 kandelare. Ons gaan in die toekoms nog 'n dieper openbaring kry. Kyk na waar ons die generaals wat ons gekyk het na 'n openbaring vir jou gaan wys wat perfek sinkroniseer met God se tye en seisoene oor 'n 2000 jaar tydperk en hoe die 7 kandelare oor 2000 jaar die 7 kerke is. Halleluja. En Jesus loop tussen die 7 kandelare deur en dis waar hierdie prent in die agtergrond vandaan kom. Maar wat ook amazing is dat hierdie 7 kandelare is eintlik 7 feeste. En weet nie hoekom my feeste nou eers inkom nie, want hulle mag inkom, so daar 7 feeste, en elkeen van hierdie 7 feeste pas perfek op 'n kandelaar, wat nou nie inkom nie. Halleluja. Nou kyk, hoekom wil my kandelaar nie inkom nie? Net interessant. Nie heeltemal seker hoekom my kandelaar nou nie ingekom het nie, maar ons kan maar later daarna kyk. So elkeen van hierdie feeste is deel van hierdie kandelaar, se kandelare, en dit stel 7 kandelare voor. En jy kan sien duidelik uit hierdie kandelare uit dat Jesus Christus 7 feeste moet vervul in sy kandelare. Halleluja. 4 van daai feeste het reeds vervul en 3 van daai feeste moet nog vervul. Ek prys die Here. Halleluja. So ek wil net die Here dank vandag. Ek dank die Here vir hierdie, net hierso gaan ek breek. Is baie om in te neem, is baie om net in hierdie een sitting te besef, wow, dis wat die implikasie is van hierdie feeste. Ons gaan nog in baie diepte ingaan in die toekoms, maar hier is net om 'n fondasie te lê sodat jy kan begin om God se tye en seisoene te kan begin verstaan, sodat wanneer ek profetiese openbarings vir jou begin gee wat die Here aan my gegee het, dan gaan jy sien hoe die Here my begin sinkroniseer het en jou ook wil sinkroniseer met sy tye en seisoene. Ons weet nie presies waar die tye en seisoene lê nie, maar die Here wil tog hê dat ons moet wakker wees. Hy wil tog hê dat ons op 'n manier nie onverwags gevang word nie. En daai vers wat ons nou gelees het, sê Jesus, hy wat my volg, hy sal nie in die duisternis loop nie. Hy sal nie onverwags gevang word nie. Halleluja. En die Here sê, hy is die lig vir die wêreld. Hy sal vir ons lig gee en ons sal in daai lig kan wandel as ons die Here vertrou. En so, ek wil saam met jou net bid vandag dat die Here net vir jou sal begin net openbaar hoe belangrik dit is om gesinkroniseer te wees met sy tye en seisoene. Ons gaan ook sien dat daai trompet wat geblaas geword in my teken wat ek vir jou gewys het, gaan op 'n baie spesifieke dag plaasvind waarop daar 'n waarskuwing uit gaan om te sê, maak julle gereed. Die 10 magte moet gereed maak. En ons het eintlik gesien dat daai blaas van die trompet het eintlik al in 2020 begin plaasvind, waar die Here ons wil gereed maak om gereed te wees en ons te sinkroniseer met sy feeste. So 7 jaar voor die tyd kom die Here en hy sê vir my, Hendrik, ek wil basies by mense al hierdie openbarings gee sodat hulle kan begin om gesinkroniseer te wees en reg te kan wees vir dit wat ek vir hulle het in hierdie laaste dae. En so ek prys die Here vir sy genade. Ek prys die Here dat hy soveel tyd spandeer en soveel detail vir ons wil gee. Hy het my geroep as 'n detail persoon om ons terug te sinkroniseer en reg te maak sodat ons nie onverwags gevang word soos 'n dief in die nag nie.
En dis wat Tessalonisense vir ons sê, moenie dat jy gevang word soos 'n dief in die nag nie. En dis hoekom die Here ons kom waarsku. Hy kom sinkroniseer ons met sy tyd en sy seisoene. En so kom ons bid saam, en dan sal ek in die volgende paar weke gaan ek 'n bietjie meer diepte begin ingaan in hoe hierdie profetiese skadubeelde vervul het en ook gaan weer 'n keer vervul. Ons bid saam. Vader, dankie Here, dankie vir U amazing tye en seisoene. Here, ons besef net dat U die skepper is van hemel en aarde. Here, dat niemand is in beheer van hierdie tye en seisoene behalwe U nie. Dit sê in die boek van Job, dat U roep die Maseroth, U roep die tekens uit, U roep die tye uit, Here, wat gesinkroniseer is met U tye en seisoene. En net so is die teken wat U in my gemaak het, Here, met die oog op hierdie tetrad van bloedmane, ook gesinkroniseer gewees om die kerk wakker te maak, sodat ek kan besef, ons is in 'n profetiese, ontsettende belangrike tyd. Here, ek bid dat ons nie sal slaap nie. Ek bid dat ons wakker sal wees en dat ons lampe gereed sal kry, sodat ons kan olie in ons lampe hê, Vader, en dat ons ander se lampe aan die brand kan steek, Here. Dat ons ander kan olie gee, sodat hulle kan olie koop by U in Jesus se naam. Here, seën net hierdie program, en ek bid dat dit vir mense net duideliker en duideliker sal word, as hulle begin sien hoe amazing U tye en seisoene is, en dat U die skepper is van hemel en aarde, wat alles gemaak het. Here, en dat U horlosie is nie 1 sekonde uit nie. U horlosie is perfek. U tydsberekening is perfek, Here. Heilige Gees, bless ons om geestelik gesinkroniseer te word met U geestelike tye en seisoene, sodat ons in ons harte, Here, kan reg wees op die tyd wat ons moet reg wees, selfs vir die uitstorting van die Gees, Here, selfs vir gereedmaak, vir die wegraping. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Halleluja. Ja, dankie dat jy ons gevolg het vandag. Dit was my amazing program gewees om met jou te deel. Ek wil hom nie te lank maak nie. So ek gaan hom hierso sny dat ons volgende week kan aangaan. En so kom volg ons op ons Telegram kanaal Revolution Studio Teachings, en op ons YouTube kanaal Hendrik Witness, op ons playlist Revolution Studio Teachings. En ja, daar gaan jy kan, om hierdie 7 feeste te kan volg, sal jy daar hulle kan volg en uiteen kan sit. En ek wil ook vir jou vra, stuur hierdie program aan 5 van jou vriende, en laat mense kan hierdie amazing openbaring kan kry, dat hulle wakker kan word, en dat hulle 'n gewaarwording kan kry. Ons gaan volgende week praat oor hoe die Here my wakker gemaak het, 'n paar jaar voor die tyd, en my begin leer het oor hierdie seisoene, en hoe hy myself gesinkroniseer het met hierdie seisoene, en hierdie tekens. En ja, en ek dink, dit gaan 'n opgewonde nuwe seisoen wees vir ons, om te sê, Here, ek weet nie wat om te verwag nie, maar ek weet, daar's 'n verwagting in die gees, daar's 'n opgewondenheid. En so kom volg ons op ons program, en deel die program met ander, subscribe tot ons kanaal, en ja, ons wil regtig hierdie kanaal uitbrei, sodat ons ten minste kan oor 1000 volgelinge kan kry. Ons gaan binnekort oorskakel na Engels toe, en na hierdie reeks gaan ek definitief oorskakel na Engels toe, en dan gaan ons vir jou in Engels verder in mooi detail kan verduidelik, maar kom deel net hierdie program met mense wat wonder, is die tye naby, is ons naby aan die koms van Jesus? En ek glo die Here wil ons regtig sinkroniseer met sy tye en seisoene. Mag die Here jou seën, en dankie dat jy ons gevolg het, en ons sien jou weer volgende week. Halleluja.